The International Fresh Produce Association will host the 2022 South Africa Conference from 17 to 18 August in Cape Town. Lianne Jones tells us more about this event. Plaas Media het aan die begin van 2022 'n nuwe projek van stapel gestuur, die Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur. Die doel van die projek was om veeprodusente te identifiseer wat klimaatslim-boerderypraktyke op hul plase handhaaf en wat passievol is oor die bewaring van hul omgewing en hulpbronne. Kom ontmoet die eerste finalis saam met my. Maar eers oor na die jongste landbounuus. ABE Biotech. Fermentasie is gelyk aan prestasie. And in today's news, the European Union's Standing Committee on Plant, Animal, Food and Feed recently published new regulations requiring the cold treatment of oranges headed for the region. According to a report by Fresh Plaza, this is aimed at addressing false codling moth interceptions from southern African orange exports. These new regulations could result in the destruction of millions of cartons of citrus currently headed for the European Union. The regulations allow for extensive changes to the current phytosanitary requirements for citrus from South Africa. Beck Family Estates has appointed David Burford as CEO to lead its Graham Beck, Steenberg Vineyards and Capensis wine portfolio. Burford took over the reins from Chris DeToy at the beginning of July 2022. Burford holds an MBA from Nottingham Trent University and has garnered extensive local and international experience. He has held senior management positions at Heineken, Brandhouse, Novartis and the North American multinational Molson Coors Beverage Company. The Transnet National Ports Authority has announced that it is investing 16.1 billion rand in infrastructure at the Western Region's ports of Cape Town, Saldanha and Mossel Bay. This is aimed at increasing trade efficiency. An amount of 5.5 billion rand has been allocated to the Port of Cape Town, 2.2 billion rand to the Port of Mossel Bay and 8.4 billion rand to Saldanha over a 7-year period. The authority recently also announced a planned investment of 9.1 billion rand in port infrastructure in East London, Gqeberha and Ngqa. Agricultural role players have voiced their appreciation, especially regarding the improvements at the Port of Cape Town, where 55% of South Africa's agricultural exports depart from. That's today's news, but stay tuned for an exciting program. The inaugural South Africa conference hosted by the International Fresh Produce Association, or IFPA, is set to take place from 17 to 18 August at the Century City Conference Centre in Cape Town. This event brings together all the stakeholders in the fresh produce and floral supply chain, such as commercial fruit, vegetables, and flower growers, exporters, retailers, wholesalers, market agents, fresh produce markets, input suppliers and service providers. Quite a mouthful. This morning I welcome Lianne Jones and she'll be talking to us about this prestigious event. Lianne, once again, welcome. Lovely, thank you. Yes. Great to be here. Explain to us the role of the IFPA in South Africa and globally. Sure, so we are a global association representing the entire supply chain of the fresh produce and floral industry, and in such we have around 3,000 members around the world. And what we really focus on is advocating, connecting and guiding our members within the industry in the challenges and the information and the business needs that they have to really help them grow and flourish with their business.
Now, this event on 17 and 18 August in Cape Town, tell us about it. So part of our association is we are very focused on connecting our members and our non-members within the industry to each other and to information as well. So we are bringing back our conference, which used to be the Produce Marketing Association's Fresh Connections, which is new and shiny under our new association called the International Fresh Produce Association. And we're bringing that back. It's the largest conference for the fresh produce sector within South Africa. And really, we're there to connect everyone to the latest information and international information to help them with their business. And it's also a great platform for the industry to reconnect with each other and connect to new business opportunities. What about the program? What will you be focusing on? So our education focus is very strong this year, and we have a very strong international component to it. So our keynote speaker is Rapeleng Rabana. She's talking about becoming a digital master and focusing on the art of corporate innovation. So very exciting. And you know, this sort of digitization and tech is really on the tip of everyone's tongue at the moment. And it's imperative for a lot of businesses to embrace this digital transformation that's taking place. And other areas that we're looking at is we're going to be running a combination of keynotes and panel discussions focusing on the logistics challenges that the industry and globally that everyone's experiencing at the moment. And there we're going to be hearing from sort of government bodies as well as larger companies involved in logistics, talking about actually what is happening and what the future outlook looks like. We also are talking about climate resilience. We have Kantar speaking about how consumers are buying based on climate resilience or climate change decisions. How is regulations forming around those, and how does that really impact our growers and exporters into consumption markets and what they need to do to really put their business in a good position to continue sustainable supply. We also have a session from BFAP on the Africa Free Trade Agreement, how to navigate that and grow your opportunities within the Africa continent. And we also always bring some trend information. So we have Elena Oriskaya, who is talking about consumer trends, category management tips, and her keynote is titled Hello New World. So something very exciting and new there as well. Right. Who should attend? Absolutely everyone in the fresh produce industry. So I think there's a great opportunity to reconnect together in our industry. Everyone has been so scattered through the last 2 years of the pandemic. So I would say that the focus really is for growers, exporters, retailers, business service providers within the fresh produce supply chain, and anyone who wants to learn about what's happening in that industry or thinking about coming in. It's an excellent opportunity to learn and to network as well. Just remind us again, when and where? So we are on the 17th and 18th of August at the CITC at Century City, and our program runs for a day and a half. So it's full day on the 17th and half a day on the 18th. And I just need to add that we have a party on the night of the 16th. Good. So it's a little bit of an industry knees up, just allowing everyone to reconnect, have a few drinks, and just get in touch again. So arrive on the 16th. Yes. Don't arrive on the 17th, the morning of the 17th. I think everyone might have a few blurry eyes on the morning of the 17th. But yes, we have a party on the 16th, but the conference starts on the 17th. Interested parties, where can we find more information? You can find all information on our industry website, freshproduce.com. And there you can click on the events and find the South African conference, and all the information is there. Yeah, that's Lianne Jones telling us about this exciting event. Don't forget, 17 and 18 August in Cape Town. And you from the fresh produce industry, this is the event to attend. Communique exists to serve feed and food producers. Welkom terug al die boere, en vir die boere wat nie in die lande kan kom nie,
Manne, ek kry julle jammer want ek weet baie van my boerkliënte, veral die mielieboere, hulle is moedeloos, maar wat ek wel kan sê is hulle oeste lyk pragtig en is lekker. Ek het net weer vanmôre vir iemand gehelp met die rand wat so baie sterk is. Ag, ekskuus, verswak is. Ek sê vir hom hy's baie naby om te versterk. So ek het hom die vlak gegee. So my boere, my hart gaan vir julle uit, maar ek is jaloers op julle want ek kan net dink die boere wat met grasboer vir die beeste, hulle maak lekker geld. Maar kom ons kyk na koring en dis die wheatprys in Amerikaanse dollar. Hy het nou lekker afgekom hier van 1300. Ons het gepraat van hierdie dubbeltop op 'n vorige program. Hy het nou lekker afgekom. Daardie dubbeltop het nou pragtig uitgespeel. Ek kan miskien maar net daar wys. Hy het al die pad sy werk gedoen onder toe. Hy het hom mooi afgevat, maar ek dink ons is dalk nie te ver dat die koringprys dalk 'n wippie kan gee nie, want ek weet baie boere wil nie nou hulle koring verkoop nie. Inteendeel, baie van die boere glo dat die prys moet bietjie opgaan en daarom wil ek vir die boere sê, kyk 'n bietjie hierdie tendenslyn wys nog steeds dat die tendens na onder is, maar ek dink as ons hierdie vlakkie, ek wil net daai vlakkie in dollar vir julle gee, dan kan ons dalk baie maklik sien dat by ons kan die koringprys lekker wip. En daardie vlak is bo 896. Koring lekker wip. Ek kan hom miskien terugvat hier na daai weerstand toe, 995 en my keerverlies sal hier baie naby wees aan 798, want onder dit kan die prys laer gaan, want ons sien die tendens is laer. So vir die boere, ek hoop julle koring gaan op, ek hoop die Amerikaanse prys gaan op, maar vir ons wat nie boer nie, hoop ek laat die rand versterk, sodat ons kos kan goedkoper word, en dat ons brandstof goedkoper kan word. Dankie dat julle gekyk het, soek gerus ons webtuiste www.franseklerk.com vir meer inligting en ons gesels weer. Klimaatsverandering, 'n vloekwoord van ons tyd, maar 'n onvermydelike realiteit. Grond, gras, veld, water, reën en finansiële kundigheid. Elemente wat 'n sentrale rol in suksesvolle klimaatslim-boerderypraktyke speel. Is jy 'n klimaatslim veeboer? Het jy wat dit vat om ons eerste Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur te word? Vir meer inligting, kontak Deedrey Lou by 066 231 2430 of stuur 'n e-pos aan deedrey@plaasmedia.co.za. Die Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur projek is 'n nuwe projek wat Plaas Media vanjaar aangepak het en die tyd om die wenner van hierdie projek aan te kondig kom al nader. Maar voordat ons daarby uitkom, wil ons graag eers die finaliste leer ken. So vandag gesels ek met Stefan Erasmus om meer uit te vind oor hom. Stefan, vertel ons eers 'n bietjie meer oor jouself en jou boerdery. Waarmee boer julle en hoe het jy gekom tot waar jy vandag is? Okay, Deedrey, dankie vir die vraag, dankie vir die geleentheid om deel te wees van hierdie projek van julle. Ek is 'n 4de geslag boer in die noordoostelike Karoo, so in die Middelburg, Noupoort, Koelsberg omgewing. Ek is die 3de geslag op Beskuitfontein self en net vir interessantheid die 5de geslag boer op Beskuitfontein of boer in ons familie is klaar gebore. En sy stel baie belang en dan het boer baie saam met my al klaar. Ek dink sy is seker die beste 3-jarige boer wat bestaan. Ek boer self aan sedert 2009, na ek op universiteit in Stellenbosch was, het ek teruggekom plaas toe en begin boer saam met my pa. So ek is nou al op daai stadium waar ek nou lankal nie meer 'n nuwe boer is nie, wat baie lekker is. Want jy weet die basiese goed hoe om dit te doen. Ek sien dit gereeld met nuwe boere. Dan besef jy altyd hoeveel jy al geleer het in die 13 jaar wat jy besig is. Ons hoofvertakkings is skaap en bees, so ons verbou redelik lucerne ook, wat ons verkoop wanneer ons kan en in droogte tye soos die laaste 10 jaar waardeur ons kom, is dit vir eie gebruik sodat ons nie hoef in te koop nie. Ons boer met merino, so ons is wolboere. Ons boer met die beste kontant gewas in die wêreld,
Dis van 'n skaapie afskeer en hulle groei terug met of sonder baie water. En dan verkoop ons stoorlammers en genetika en natuurlik wol en skaapvleis. Ons maras is 'n wonderlike ras om mee te boer. Is 'n baie lekker mense wat in die bedryf is en in die Bonsmara kudde is, as ek dit so kan stel. En ons verkoop ons model daar is 'n stoorkalf en 'n dragtige vers model. Dan, soos ek gesê het, produseer ons lucering wat ons met tye verkoop en ons is ook in die toerismebedryf. Met roetes op die plaas, 'n 4x4 en stap en bergfiets. Ons het nou net hierdie naweek wat verby is 'n lekker event gehad, bergfiets en draf event gehad en dan ook 'n gastehuis wat ons bedryf saam met dit. En dan laaslik op die plaas, omdat ons so geseënd kan wees om op die plaas te kan bly en 'n paar geslagte hier te kan wees, bied ons kursusse aan. Ek en my vrou bied saam 'n kursus aan oor intensiewe skaapboerdery en dataverwerking op 'n plaas. Ja, dit is my storie van jou eerste vraag. En waarom is dit vir jou belangrik om klimaatslim-boerderypraktyke op jou plaas toe te pas? Daar is nie ander opsies nie. Ons as boere het ons nog altyd in 'n veranderende klimaat gelewe. Of jy nou praat van 10 jaar gelede of 100 of 1000 of selfs 2000 jaar. So die klimaat het nog altyd verander, het nog nooit dieselfde gebly nie. Vra maar vir die mense wat rondom Mexico en aan die sentrale Amerika geboer het en groot boerdere opgebou het en met 'n klein klimaatsverandering is dit nie meer wat dit is, wat dit was nie. Deesdae verander die klimaat net redelik op 'n bietjie vinniger as wat die natuurlike omgewing noodwendig kan aanpas. Maar gelukkig het ons tegnologie deesdae om ons te help daarmee. So om klimaatslim te boer is die enigste manier om 'n volhoubare boerdery daar te stel. Ek het die voorreg om grond te laat herleef deur kennis wat opgedoen is deur op 'n plaas te wees, deur vorige geslagte se harde werk. Elke stukkie grond in Suid-Afrika het 'n geskiedenis van misbruik. En dis nie misbruik as gevolg van slegte bedoelings nie, dis net misbruik as gevolg van mense wat nie geweet het wat hulle doen nie. Op Beskuitfontein self was daar 130 jaar gelede toe die plaas uitgelê is, 150 jaar gelede, toe die plaas uitgelê is, het die ouens tussen 5 en 10 keer meer vee aangehou as wat ons draagkrag is en hulle het dit gedoen vir 20 na 50 jaar, afhangende hoe jy daarna kyk. Nou, dit laat 'n permanente scar op 'n plaas. En nou meeste van Suid-Afrika het sulke geskiedenis. En ek het die voorreg om hierdie plaas te laat herleef en ons kan sien wat ons op die plaas doen. Die plaas net in 'n ander liga sit. Dit is so lekker om iets te kan doen wat 'n lang horison het. Wat mens 30, 40, 50 jaar na kyk en sê, dis die verskil. Ewe skielik is droogtes nie meer die einde van die wêreld nie. Vloede neem nie die helfte van jou plaas se boergrond weg nie. Dis baie lekker om dit te kan toepas. Nou die laaste rede hoekom dit baie belangrik is om klimaatslim te boer is, ons is tussen 7 en 8 biljoen mense op hierdie aarde. So, ons kan nie net meer 'n model volg van Gods water oor Gods akker nie. Dit is nie meer goed genoeg nie, is te veel mense. So as mens die voorreg het om te kan boer, moet jy daai voorreg ook gebruik en dan verantwoordelikheid aanvaar om seker te maak dat jy die beste afhaal van die plaas af. So as jy kan 100 lammetjies verkoop 100 lammetjies en net 50 nie. Dan help jy jou plaas om meer volhoubaar te wees in hierdie moeilike wêreld van ons. 'n Groot deel van die kompetisie gaan oor die deel van kennis, maar ook die bereidwilligheid om kennis te ontvang wanneer dit by die implementering van hierdie praktyke kom. Wat sou jy sê is die beste manier om hierdie kennis met mense te deel?
En miskien kan jy ook vir ons vertel oor die mense wat as mentors in jou lewe opgetree het en wat jy by hulle geleer het. Vir my en vir Jolandi is dit baie belangrik om kennis te deel. Weereens, ons is baie bevoorreg, ons besef ons is bevoorreg om te kan wees waar ons is in 'n wonderlike omgewing wat baie goed is vir ons. En vir ons om ons kennis te kan deel is net, dis 'n seën, dis 'n passie. So, vir ons is omgee op die plaas, omgee oor die mense, die diere, die natuur belangrik, maar dit is soveel meer belangrik as deur wat jy doen, jy kan veroorsaak dat dit op 100 plase gebeur, in plaas van 1. So ons bied kursusse aan op ons plaas, en ons deel die kennis wat ons het, en ons doen dit prakties op die plaas. So, ons kom na ons toe, en terwyl ons besig is met 'n lammery, leer ons vir hulle al die kennis wat ons opgebou het oor die laaste halwe na 3/4 eeu, en as die ouens weggaan, het hulle dadelik 1 of 2 of 10 meer stukkies gereedskap in hulle toolbox wat hulle kan help om meer effektief te boer. Vir my is dit belangrik om aanhou te leer. Die oomblik as jy dink jy weet genoeg, dan is jy naby aan moeilikheid. So medeboere, ek leer permanent. As mens oop is vir gesprek en oop is om krities te wees teenoor jouself, is daar omtrent elke gesprek iets om te leer. Ek lees, baie lees is vir my belangrik, uit ander mense se ondervindings, nie noodwendig net in die 21ste eeu nie, maar self in 'n eeu of 2 gelede, kom mens baie keer op iets wat mense net agterkom, yes, dis so goed ek het dit nou raak gelees, want in my omgewing of in my era selfs, sou dit nie voorgekom het nie. Kenners is natuurlik baie lekker om by kursusse en by boeredae uit te kom, waar daar 'n kenner is wat net vir jou ietsie kan ontsluit wat jy dink jy verstaan, of wat, ja, dis die gevaarlikste kennis is die kennis wat jy 10 jaar gelede geleer het, maar eintlik foutief geleer het. So, om die hele tyd te leer en seker te maak wat jy weet is akkuraat, is baie belangrik. Dit het eintlik nou onlangs gebeur, waar 'n bossiekenner op die plaas was en vir my een van die bossies op die plaas gewys het wat ek verkeerlik as 'n ander een geïdentifiseer het, en die een is smaaklik en onsmaaklik, maar terwyl hy eintlik onsmaaklik was, kon dit uitfigure. So ja, dit hou jou so 'n klein bietjie gegrond, as ek dit so kan stel. So die beste manier vir my om kennis te deel, die beste manier vir my om kennis op te doen, is om fisies in die veld te wees en te sien wat gaan aan. Vir alles mens praat oor klimaatslim boerdery. Jy moet verstaan wat aangaan. Jy moet jou natuur verstaan. Dis maklik vir hom dit te sê, want ek is geseënd om 'n goeie mentor te hê, en ek weet baie multigenerasie boere se mentors is gewoonlik in die boer wat voor hulle op die plaas was. In my geval is dit my pa wat my geleer het om te fokus. Fokus op jou besigheid. Moenie te veel goed op dieselfde tyd aanpak nie. Die oomblik as jy dit doen, is daar 'n groot kans dat jy iets kan nalat. En dan het hy ook die liefde van die omgewing in my aangebakker, deurdat van kleintyd af ons heeltyd in die veld was en gewys is, wat is die, wat is daai, kyk mooi. Wat beskou jy as die belangrikste aspek van klimaatslim boerderybestuur? Wat staan vir jou uit? Ek dink mens moet verstaan hoe werk die natuur. Jy kan nie klimaatslim boer as jy nie weet hoe enigiets werk nie. En klimaat en boerdery is komplekse areas. So jy moet weet hoe werk die geologie, jy moet weet hoe werk die biologie, jy moet weet hoe werk die hidrologie, jy moet weet hoe werk die genetika. En dan moet jy ook jou plek verstaan in die natuur, en jy moet weet hoe werk besigheid, jy moet weet hoe werk mensebestuur en bemarking. So ek dink al die dele moet by mekaar kom, en as jy nie 'n goeie kennis het van al hierdie velde nie, is dit nie moontlik om klimaatslim te boer nie. Ek dink wat vir my uitstaan is, na 'n lang tydperk van klimaatslim boer,
is hoe ongelooflik dit is om nuwe vlakke van moontlikheid te ervaar. Van wat moontlik was in 1970 teenoor wat moontlik is in 2020 as mens klimaatslim praktyke toepas. Dit staan vir my uit die verskil wat op hierdie grond van ons kon gebeur deur klimaatslim te boer. Natuurlik om dit te kan doen moet jy rekords hou. So jy moet rekordhouding heel voorstel. As jy nie rekords hou van veiding nie, nie veerekords hou nie, klimaat self, reënval, temperatuur, waterverbruik, al hierdie aspekte is nodig om van rekord te hou, sodat jy die regte besluite kan neem op die regte tyd. En dan laaslik wil ek net by dit sit, is wat vir my uitstaan is wat 'n absolute wonderlike klimaatslim produk wol is. Wol is klimaatslim soos dit kom. Dis groen, dis hernubaar, dis 'n vesel met soveel eienskappe wat nie in ander vesels bestaan nie, en dan is dit nog 'n mooi vesel ook, en wat toelaat dat ons die natuur op 'n manier bewaar soos dit oorspronklik was. Ons hoef nie die grond om te dolwe om dit te kweek nie, ons kweek dit buite ekstensief in die veld. So ja, dis my antwoord op jou laaste vraag, wat die belangrike aspekte is van klimaatslim boerdery. Dit was dan Stefan Erasmus, een van die 4 finaliste vir die Veeplaas Klimaatslim Ambassadeur projek. Maak seker jy hou jou oog op Plaas TV, want binne die volgende week en 'n half gaan ons ook met die ander 3 finaliste gesels. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture. Ek is Anay Oukamp en ek is die streekskoördineerder vir Aartappels SA van Limpopo. Die eerste 27 weke van 2022 is daar ongeveer 55.6 miljoen 10 kg aartappelsakkies verkoop, wat beteken dat ongeveer 16.000 interlink trokke na die markte toe gery het. Met genoegsame lewering aan die markte is ons 3.2 miljoen 10 kg sakkies onder die 5 jaar gemiddeld vir die eerste 27 weke van die jaar. Die gemiddelde prys vir hierdie tydperk is 85 sent meer as die vorige jaar en was R42.03 per 10 kg sakkie oor alle klasse en groottes. Indien ons kyk na die gemiddelde weeklikse prys, het week 27 van 2022 se gemiddelde weeklikse prys geëindig op R47.66 per 10 kg sakkie, wat 0,5% laer is as die vorige week. Tot dusver vertoon die prys steeds 'n opwaartse tendens vanaf die middel van Januarie 2022. In Junie 2022 was die gemiddelde daaglikse voorraadvlakke op die varsproduktemarkte ongeveer 800.000 10 kg sakkies per dag, wat laer is as Mei se gemiddelde daaglikse voorraadvlakke. In Junie 2022 was die gemiddelde daaglikse voorraadvlakke op die varsproduktemarke ongeveer 800.000 10 kg sakkies per dag, wat laer is as Mei se gemiddelde daaglikse voorraadvlakke, en was ongeveer 143.000 sakkies meer as 2021 se gemiddeld vir dieselfde maand. Die gemiddelde daaglikse prys gedurende Junie 2022 het gewissel tussen R42.59 en R50.87 per 10 kg sakkie en het 'n effense kleiner variasie getoon as in 2021 vir dieselfde tydperk. Maar die gemiddelde prys reeks in Junie 2021 was hoër as in 2022. Die totale lewering aan die varsproduktemarkte vir Junie 2022 was ongeveer 8.2 miljoen 10 kg sakkies
en daar het gemiddeld 111 interlinks daagliks aartappels afgelaai op varsproduktemarkte. Die streke wat gedurende Junie die varsproduktemarkte met die meeste aartappels voorsien het, is naamlik Oos-Vrystaat, Wes-Vrystaat, Limpopo, Noord-Kaap en Sandveld. Van die top 5 streke was die Limpopo die enigste streek wat sy aflewerings drasties verhoog het, vanaf Mei tot Junie met 461%. Sandveld se aflewering het ook met 46% verhoog, waar Noord-Kaap en Wes-Vrystaat min of meer dieselfde gebly het. Oos-Vrystaat sin het met 9% verlaag. Indien ons kyk hoe die klasverspreiding gedurende Junie gelyk het, sal daar gesien word dat klas 1 69,4% uitgemaak het, wat 'n 2,8% verlaging is teenoor Mei se 72,2%. Klas 2 het verhoog met 1,5% na 19,9%, waar klas 3 met 1,3% verhoog het na 10,2%. Klas 4 het onveranderd gebly op 0,5%. Gedurende Junie het groot en groot medium aartappels rondom 55% van die verkope op alle markte verteenwoordig. Groot aartappels se verkope het met 2,3% verlaag na 25% en groot medium aartappels het met 1,7% verlaag na ongeveer 30%. Medium aartappels se verkooppersentasie het met 2,3% gestyg, waar die verkope van klein, medium, klein en baba aartappels onder 1% verhogings getoon het. Vir die eerste 3 maande van 2022 was die verkope elke maand bo die 9 miljoen 10 kg sakkies merk, maar gedurende April tot Junie onder die 9 miljoen merk in beweeg. In Junie het die verkope 8,5 miljoen 10 kg sakkies geëindig, wat ongeveer 442,000 sakkies minder is as in Mei. Junie se verkope is 1,2 miljoen 10 kg sakkies onder die 5 jaar gemiddelde verkope vir dieselfde maand. Die daaglikse verkope was gemiddeld 358,000 10 kg sakkies tydens Junie 2022, wat ongeveer 16,000 10 kg sakkies meer as die vorige jaar se gemiddeld is. Die Oos-Vrystaat was die markleier gedurende Junie met 31% markaandeel en het in Junie 2,5 miljoen sakkies verkoop. Tot op datum het Oos-Vrystaat 14,5 miljoen 10 kg sakkies verkoop, wat 1,7 miljoen 10 kg sakkies minder is as hulle 5 jaar gemiddeld. Wes-Vrystaat was die tweede grootste streek gedurende Junie en het 30% markaandeel geniet. Hierdie streek het gedurende Junie 2,4 miljoen sakkies verkoop. Tot op datum is 11,2 miljoen 10 kg sakkies verkoop, wat 910,000 sakkies minder is as hulle 5 jaar gemiddeld. Noord-Kaap het 10% van die verkope op die mark verteenwoordig en het tot op datum 2,7 miljoen sakkies verkoop, wat 670,000 minder is as die streek se 5 jaar gemiddeld vir dieselfde tydperk. Noordwes se markaandeel het gedurende Junie gedaal na 6%, maar het tot op datum 6,2 miljoen sakkies verkoop, wat 1,6 miljoen meer is as die streek se 5 jaar gemiddeld vir dieselfde tydperk.